Politieke partye, kan hulle regtig staan vir ons gemeenskappe? Okay. Laat ek eers ek probeer nou alles in lyn kry, né? Ja. Want sekere goed, politiek is 'n mafia bedryf. En soos ek sê, almal kan sien ons die president van die land is 'n puppet. So hy word gespeel deur puppet masters. Met wie geld is 'n ding wat eintlik 'n rol, money rules. Sien, maar jou sieninge moet wegkom van dit af, man. Maar soos jy vir my gevra het of politiek iets kan doen. Politiek kan net soveel doen. Politiek gee vir jou net Okay, politiek is demokrasie. En as jy in demokrasie is, demon crazy. Dit is deel van 'n elite. Onthou, ons bly in 'n ons is gebaseer op in 'n piramid, né? Ons almal ken vriend die masonry, ons almal weet van sekere groepe af, elites af. So daar word net tot op 'n sekere mate gelevel. En hulle kan jou community regryk, maar jy kan ook sien hulle kan net soveel doen tot waar hulle trane gaan. Maar hulle word weerhou. Geld, as jy in politiek is, okay, hulle bied vir jou 'n salaris aan. Nou kry hulle jou in 'n wurggreep. Onthou, daar's leaders by elke party. En daai leaders word ook gerule, is 'n reality. Sien, en even julle kan maar sien hoe die skole ook even. Hulle haal sekere education vakke uit ons, uit my mense se educational groep.